hierdie week op Suidooste. Donovan het vanoggend laas gesig op kantoor gewys. Julle sien net sy charme, maar ek sien dwaas deur hom. Ten minste kan ek en jy seker maak die bubbly word hier afgeskep. Hoe oulik is hy so oor die sand aangehardloop kom. Wanneer kry julle nou julle eie kinders? Hoe het die toetse gegaan? Wat's fout? Hier is amper R2000 kom. Ek moet by Carlos se skool uitkom, hy was in 'n fight. Ek het gedink as ons girlfriend en boyfriend. Hoe kan jy my net so los? Ons is reg vir meer. Jammer, ek's nou nie by nie. Baba, my lief. Maandag tot Vrydag 6:30. Moenie dit misloop nie.